Ons gee teksvers. Vir hierdie week is Johannes 13 vers 34 en 35. Dit lees soos volg. 'n Nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het. Moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Johannes 13 vers 34 en 35. Ek lees weer. 'n Nuwe gebod gee ek julle dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal almal weet dat julle my disippels is as julle liefde onder mekaar het. Kom ons bid. Dankie Heer vir nog 'n geleentheid om u woord te open. Leer ons asseblief vandag en mag u gees die naaspreker wees. In Jesus se naam. Amen. Ai, baie welkom by vandag se les. Ons kyk hierdie week na les 4 die uitdra of uitleef van God se sending. Vandag se les vir Sondag 22 Oktober is die gawe van gasvryheid. In Genesis 18 verse 1 tot 15 lees ons van waar Abraham terwyl hy in die opening van sy tent gesit het, drie swerwelinge in die verder sien aankom het. Dit was die tyd van die dag toe dit die warmste was. Abraham het toe dadelik opgespring hierdie mense te geëmoed gehardloop voor hulle neergeval en hulle gesmeek om tog nie verder te gaan nie, maar eerder by hom te bly en 'n bietjie te rus. Ons lees in Genesis 18 vers 3 tot 5. En hy sê: "My Heer, as ek nou genade in u oë gevind het, gaan dan tog nie by u knegt verby nie. Laat hulle tog 'n bietjie water bring en was die voete en lê en rus onder die boom. En laat ek 'n stukkie brood gaan haal en versterk u hart. Daarna kan u verder gaan, want Daarom het u by u knegg aangekom en hulle antwoord: Doen soos u gesê het. En in plaas van 'n stukkie brood, berei Abraham 'n feesmaal vir hulle voor. Dit kom amper voor asof Abraham gesit en wag het om te sien of daar iemand gaan wees vir wie hy kan help. Duidelik was Abraham baie bewus van sy sending. In 'n wêreld wat deur week was met paganistiese gebruike, wreedheid en genadeloosheid het Abraham 'n las vir mense gehad. Sy liefde vir mense en uitleeu van sy sending word hier gesien deur sy omgee en gasvryheid. Duidelik. Die eerste indruk wat op elkeen gelaat is wat Abraham ontmoet het en geken het, was hierdie liefde en gasvryheid. Ons lees in die boek Opvoeding bladsy 187 die volgende: Sy groot huishouding het uit meer as 1000 siele bestaan baie van hulle gesinshoofde en nie geringe aantal nie, maar onlangs uit die heidendom bekeer. So 'n huishouding het 'n sterk hand aan die stuur benodig. Geen swak wisselvallige metodes sou deeg nie. En Abraham se invloed het tot buitekant sy huis se kring gestrek. Waar hy ook al sy tent opgeslaan het, het hy langs aan die altaar vir offerandes en aanbidding opgerig wanneer die tent verwyder is, hierdie altaar bly staan. En menigdes swerwende Kanaanit, wiese kennis van God uit die lewe van Abraham, sy dienskneg, verkry is, het by daardie altaar vertoef om 'n offerande aan Jehova te bring. Abraham het van die begin af besef dat God hom geroep het vir sendingwerk, dat hy in sy nasate 'n seën vir die mens toe moet wees. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van vandag. Watter beginsels uit Abraham se gasvryheid kan jy persoonlik nastreef? Kom ons bid. Vader, ek is ontnigter deur die besef hoe ver ek kort skiet van U knegt Abraham. Ek is jammer heer dat my bestaan soveel net gaan oor die eie ek. Help my tog asseblief Vader in Jesus se naam om werklik om te gee vir ander en dit te wys in gasvryheid wat vandag so skaars is. Plaas asseblief nie net die hand van beskerming oor elkeen wat luister en kyk nie, maar ook 'n lasversiele in ons harte. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle vandag s'n ons ingeskakel het vir die les. Tot volgende keer. God se rykese.